Die groot vraag wat ons vandaag van elkaar vraag is, hoe beleef jij hoop op een ashoop? Hoe kan jij in je geloof so vasthou wanneer jij soos Job op een ashoop sit? Want ons allemaal beleef het hierdie stadium een moeilike tijd. En als jouw week so moeilik soos myne was, dan is ek seker dat jij ook een gevoel van wanhoop in jou self het en dat jy net voel, weet jy maar, dat is nie einde aan hierdie ding nie. Dit raak het alle moeiliker en moeiliker. Alle meer mense word siek, alle meer mense gaan dood. Dit is alle meer blare wat val. Dit is een moeilike winter, dit is een moeilike herfst. Het snaaks genoeg in tye soos hierdie wat mense antwoorde soek, nie? Mense wat vir die Here kwaad raak oor goed en wil weet, maar hoekom gebeur dit? Hoekom gaan het sleg met ons? Hoekom moet ons getref word deur hierdie COVID-19 pandemie? En hoekom moet ek getref word? Hoekom moet my gesin getref word? Hoekom moet dit my werk beïnvloed? Al hierdie hoekom vra en ons soek antwoorde. Maar wat Job ons leer, wat ons vandaag nog gaan kyk, is dat, want mense gryp nou Job in tye soos hierdie, wat Job ons gaan leer is, het gaan nie oor antwoorde nie, het gaan oor een proces. Want Job sukkel nie om die Here te herken nie, hy weet die Here is by hom, hy weet die Here is daar, hy weet net nie hoe nie. En dit is waarmee die boek Job ons help. Ons gaan bykie by boek Job kyk, om vir ons een nieuwe perspektief te gee, om vir ons een oorsig te gee, oor waarop het werkelijk aankom, wat regtig saak maak. As ons kyk na die boek Job, sal jy sien, as jy in die Bybel kyk, daar is, interessant genoeg, eintlik 'n baba kort story. Job is eintlik net 3 hoofstukke lang. Die story op sigself. Hoofstuk 1, hoofstuk 2, en dan hoofstuk 42, die laaste hoofstuk van Job. Dit is die hele Job. Jy sal sien, het lyk ook fisies anders as jy na die Bybel gaan kyk. Jy sal van hoofstuk 3 af, is dit anders te geskryf. Dit lyk soos 'n gedig formaat, want dit is. Van hoofstuk 3 tot en met hoofstuk 37 is dit 'n gedig. Is dit 'n versameling gedigte wat vir ons wys hoe Job struikel. Hoe hy stry met sy vriende en hoe hy reguit stry met die Here. Ongelooflik, 35 hoofstukke lank stry Job met die Here. Want natuurlik in hoofstuk 1 en 2, eerste storie gedeelte, hoor ons hoe Job alles verloor. Hy verloor alles, hy verloor sy huis, hy verloor sy familie, hy verloor sy vee, hy verloor alles. En ons lees hoe hy dan op 'n ashoop gaan sit. En vir jy vraag maar, hoekom gebeur hierdie goed met hom? Hy het dan die regte goed gedoen. En in die heel einde van die story, hoofstuk 42, lees ons hoe Job weer besittings kry. Ons kom later daarby. Wat belangrik is nou, is om vast te hou aan hierdie 35 hoofstukke in die middel van die boek. 35 hoofstukke. So ek spot altyd so en ek sê vir mense, as jy ooit Job wil lees, moe nie. Dit is net te lank. 35 hoofstukke. Ek het gaan kyk, dit vat letterlik 1 uur 34 minute en 29 sekondes. As jy die hele gedeelte van die gedigte wil lees. 1 uur 34 minute. Dit is 'n ongelooflike lang gedeelte. En ek dink, dit is met opset so uitgerekte story. Want ek dink die gevoel wat ons nou beleef, wanneer dit met jou swaar gaan, is juist dat dit so uitgerekte story is, daar kom dit nie 'n einde nie. Job wat hier aanhou eerlik met die Here beklei. Eerlik met die Here praat, sy gevoelens deel, nooit vir God ontken nie, maar altyd vra en soek na die Here, soek na die wil van die Here. Vra die vraag, wat wil God nou vir my sê? Wat wil God in hierdie situasie vir my sê? Wat is die Here se wil met my?
waarmee is die Heere my lewe besig? Dit is so uitmergelende verhaal, wat aanhou en aanhou en aanhou, juis omdat dit is wat baie vir ons voel. En dit dui weer eens op een proces waarmee God met ons bezig is. Als jy gaan antwoorde soek in Job, gaan jy het nie kry nie. Ek was so vaak om te sê, as jy antwoorde gaan soek in die Bybel, oor hoekom dit sleg gaan met goeie mense, die klassieke vraag, dan gaan jy nie antwoord kry nie. Maar waarom die Bybel ons wel help, is met die proces. En wat ons leer uit Job uit, is dat hierdie uitmergelende proces, wat aanhou en aanhou, toch sin het. En ons sien dat dit Job se lewe verander het. Wat ons ook weet, is dat hierdie 35 uitmergelende hoofstukke is nie die einde nie. Dit is belangrijk. En die heel einde van hierdie uitmergelende proces, lees ons in hoofstuk 38, vir die eerste keer hoe God terugpraat met Job. Dit was 'n geleentheid waar Job die Here se stem hoor in sy lewe, te midde van hierdie pyn, te midde van die ashoop waarop hy sit. En wat sê die Here? Gee die Here vir hom 'n antwoord? Dit wat hy gesoek het? Nee. Die Here laat Job perspektief kry. So, asof hy van die aarde af optel en van 'n wye perspektief die wêreld wys en sê, kyk na die skepping. Kyk hoe groot is hierdie skepping. Daar's so baie wat jy nie verstaan nie. Daar's so baie wat jou logika nie kan begryp nie. Hoe minder kan jy nog vir my, wat jou God is, verstaan? Ek het onlangs op 'n pragtige kunswerk afgekom, wat hierdie vir my perfek uitbeeld. Perfek. Dit is 'n kunswerk met die naam Gaia. Natuurlik mos die Griekse naam vir die woord wêreld. En dit is ontwerp, of dis gemaak deur die kunstenaar Luke Jerram. Luke Jerram. En wat dit is, hierdie kunstwerk, as jy nou die foto kyk, nou die prentjie kyk, is die wêreld. So hy het nie die wêreld gemaak nie, hy het 'n replika daarvan gemaak. En wat hy sê is, hoekom het vir hom so mooi, spesiale projek is, hy sê vir duisende jare het die mensdom van die aarde af gekyk na die maan en verwonderd gestaan en na die maan kyk. Soveel gedigte en boeke, poëtiese goeders is geskryf, liedere oor die maan, wat mense oor duisende jare bewonder het. Maar slegs vir die laaste 50 jaar het die mensdom, 'n blik op hoe dit van die maan af na die aarde toe lyk. Nee? Dis wat ek in my kop sien wat God met Job gedoen het, om hom van ver af van die maan se angle af die wêreld te wys. Wat hierdie kunswerk so spesiaal maak, is dit word tentoongestel op verskillende lande reg oor die wêreld. Dwars oor Europa, van Portugal, Spanje, reg deur tot by selfs in Asië, China. Word hierdie uitstalling al vir meer as 2 jaar lank gewys, waar mense verwonderd staar na die wêreld. Interessant genoeg, het so ontwerp, as jy 200 meter wegstaan van hierdie kunstwerk af, dan is dit precies die grootte hoe dit sou gelyk het, as jy op die maan na die aarde sou kyk. Kyk gerus na 'n paar foto's van hierdie uitstalling van die kunstwerk. Ek gaan 'n paar van die verse lees, waar God vir Job vra. Job het nou klaar vir Here vra gevra, nou vra die Here vir Job die vraag. Nie omdat God nie die antwoord daarvan weet nie, maar omdat God vir Job iets wil laat besef. So voel wat Job moes gevoel het, soos ek hierdie vraag voorlees, terwyl ons na die kunstwerk van Gaia kyk. Waar was jy, toe ek die fondamente van die aarde gelê het? Maak dit bekend, as jy die insig daarvan verwerf het.
Job, wie het die afmetings bepaal van die wereld? Sê my, as jy dit weet. Wie het die maatband oor die wereld gespan? Het jy al gekom tot by die bronne van die see en in die onbekende dele van die diepwaters rondgeloop? Het jy al afgeslaan op die uitgestrektheid van die aarde? Vertel my alles as jy dit weet. Wie het vir die vloedwaters een voor oopgekloof, een pad vir die harde dondersla, om dit te laat reën op een land sonder mense, op een woestijn waar daar geen mens is nie, om so die wildernis en woestijne te versadig en groen grassprieten te laat uitspreid? Kan jy sê wie? Kan jy die koorde van die sewe ster knoop of die bane van die Orion losmaak? Kan jy een sterrebeeld uitlei op sy stryd? Ken jy die wette van die hemelruim? Kan jy die invloed daarvan op die aarde vaststel? Kan jy weerligte vrylaat, sodat hulle gaan om vir jou te sê, hier is ons? Wie pas wysheid in die wit wolke? Of wie gee insig aan die wolke wat wegdryf? Kan jy vir 'n leeuwyfie prooi jag, die honger van jong leeuws bevredig, wanneer hulle in leeplekke hurk, onder 'n blaredak gereed sit vir die hinderlaag? Ken jy die tyd wanneer klipbokke lam? Wie het die wilde donkie vry laat rondloop? Sal die buffel instem om vir jou te werk, of sal hy by jou voerkrip oornag? Die vlerke van 'n volstruisvyfie klap uitgelate. Is die penvere van haar vlerke die van 'n ooievaar of van 'n klein valk? Gee jy vir die perd krag? Klee jy sy nek met maanare? Hier is maar 'n paar van die vrae wat die Here vir Job vra. Was oor die 50 vrae wat die Here aan Job vra. Sê, kyk hoe lyk die wereld van hierdie oogpunt af. Sê, die effek wat mens kry as mens na Gaia kyk, noem hulle the overview effect, die oorsig effect, iets wat jy in jou lewe beleef, wat 'n nuwe perspektief gee, nie net van 'n ander angle af nie, maar heeltemal buite jou verwysingsraamwerk na die aarde toe. Ongelooflik. En raai, wat was Job se antwoord toe? Ek weet nie van jou nie, maar ek resoneer met wat Job geantwoord het. Hoor wat sê hy? Hy sê, kyk, ek is te onbelangrik. Wat sou ek u antwoord? In vers 37 van hoofstuk 39 sê Job dan, my hand lê ek op my mond. Hier erken Job, Here, ek weet nie. Ek het al die vrae gevra aan u en antwoorde verwag. En ewes skielik wys u vir my hoe nietig ek is. Eintlik kom wys u vir my hoe groot u skepping is. En daarmee ook hoe groot die Skepper van daardie skepping is. U gee vir my 'n nuwe perspektief. Ek staan stom. Ek sit met my hand voor my mond. En hier kry Job 'n ander perspektief. 'n Perspektief vanuit die hemele na die aarde. En nie kry 'n nuwe perspektief nie, hy kry ook 'n nuwe lewe. Ons lees in hoofstuk 42 hoe Job se lewe herstel word. Hoe hy 'n nuwe lewe kry. En op die oog af lyk dit vir ons of dit wat Job gehad het aan die begin net so vir hom teruggegee is, sy huis, sy beeste, net nog bietjie meer en sy familie. Maar nee, dit lyk fisies anders. Onthou, Job het mos nou 'n nuwe perspektief op dinge. In die begin word klem gelê op wie Job se seuns is, wat hulle gedoen het. Ons lees in hoofstuk 1 al hoe hulle partytjies gehou het,
hoe hulle mense genooi het, hulle sisters, om hulle te kom kuier. Maar nou, in die einde, is die fokus na dogters verskuif, wat vreemd is. In die begin maak sin, ja, die seuns is toch die erfgename, die seuns dra toch die naam van die pa. Maar nou word daar gefokus op die dogters, wie hulle is, tot hulle name word genoem. In hoofstuk 42, ons lees dit hier in vers 14, hulle name was Jemima, Kesia en die derde Keren Hapoeg. Hier word die dogters se name gesê. Ons lees ook dat daar staan, hulle is die mooiste in die hele land en hulle het saam met hulle die erfdeel met hulle broers gedeel. Heeltemal ongeken, een wereld met heeltemal nieuwe waardes. Ons kan sê, die perspectief van Job wat herstel is, is een nieuwe wereld met nieuwe waardes. So wat betekent dit voor mij en jou, kan ons vraag. So wat? Wat sê Job voor ons? Jy is dalk op een ashoop stadium. Maar onthou, jou hoop lê daarin, dat jy moet vastbyt aan die gedachte, dat die Here toch bij jou is. En soos Job maak en aanhou vra, aanhou worstel, 1 uur en 'n half lang aan een hoor jou Job te doen, ons moet ook doen, aanhou soek na die Here. Ek onthou Dominee Wynand Fourie het die dag met die busramp van Gimmie se graad 7 se paar jaar terug, toe daar 2 kinders oorlede is en klomp beseer is, het hy precies dit vir die ouers en die families gesê, wat by die skool mekaar gekom het op daai sondagmiddag. Hy het gesê, jy wonder waar is die Here? Ek wonder ook. Maar onthou, hou aan soek. Hou aan soek tot jy by antwoord kom wat vir jou genoeg is. Hou aan soek. Jy sal die Here vind. Of ons kan eerder sê, hou aan soek, want die Here sal jou vind. Dit is 'n les wat Job vir ons leer. 'N lang moeilike proses waardeur ons gaan. En om te weet, dit kom. Die antwoord kom. Wanneer weet ons nie, maar het gaan. Dit gee vir ons hoop. En om je af te sluit, moet ons onthou, dat die wereld, nou jy een nieuwe perspektief gekry het, ander waardes gaan hê, as die een wat jy gehad het. Jou wereld gaan drasties anders lyk. En jy moet jezelf oopmaak daarvoor, dat God so niet in jou leven gaan. So mag jy oop wees vir die proces waarmee God met jou besig is. Mag jy aanhou soek en mag jy 'n nuwe wêreldbeeld met nuwe waardes beleef. Amen. Geliefdes, dis hier waar ons mekaar herinner om ons tiendes aan die Here te gee. Ek weet, ons vergeet soms as ons so by die huis is, by die kerk is dit maklik as jy net jou geldjie in die bordjie kan gooi, maar onthou asseblief om met Pay Today of met EFT jou tiende oor te betaal. Geliefde, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Mag God Drie-enig jou seën, sodat jy 'n seën vir die wêreld sal wees, van nou af tot in ewigheid. Amen. NG Eros, Christus alles en in almal.